Jy wat ek ken Teams, maar ek ken nie Zoom nie. So ekskuus, en toe sien ek nou ek het nou weer 'n meeting geboek met jou vir môre middag ook. Ek weet nie hoe het ek dit nou reg gekry nie, maar ek het nou môre middag 4 uur weer met jou 'n meeting. Okay, ek sal hom afhaal aan my kant. Dankie, want ek het Dis reg. gesukkel om jou boeking se e-mail te kry. Ja, Ek nou. het die reminder e-mail gekry, maar ek het nie die confirmation e-mail gekry toe jy geboek het nie. Of ek het hom te laat en ek het dit nie gebesef nie, maar ek het in my bin gaan kyk. So ek het nou vanoggend gewonder, so met wie ontmoet ek nou 4 uur? Want ek het die 6 uur oproep, het ek sy naam gekry. 4 uur het ek nie gekry nie en toe ek die reminder kry, het ek soos, okay, great, nou weet ek. Oh, shame. Ja. So, sê vir my, eerstens, voordat ons begin, wat het vir jou laat besluit om aansoek te doen vir hierdie one-on-one container? Weet jy wat, ek sukkel bietjie met presies wat ek moet doen. So, dit klink nou baie stupid seker, maar ek is bietjie onseker van presies wat ek moet doen. Ek weet waarheen ek op pad of waarheen ek wil gaan, maar ek weet nie waarheen ek op pad is nie. Ek dit so vir jou sê, of ek weet nie hoe om daar uit te kom nie. So, dit is maar die rede hoekom ek weet ek soek net bietjie meer clarity en ek het die stelsel deur of by Desiree van Aswegen gekoop. En ek het nog nie, weet, dit is nie dat ek nie ek kry net nie die guidance wat ek nodig het nie. Okay. So jy het bietjie meer hands-on support nodig, dis wat jy sê. Yes. So ek ken sisteme en goed en ek ken, soos ek vir jou sê, ek ken Teams baie goed, maar ek is nie 100% seker presies wat ek moet doen om te kom waar ek wil wees nie. Okay, great. Wel, ek het jou application gelees en ek twyfel glad nie in jou werksethiek nie, want dit is nie enige mens kan 12 ure 'n dag werk en dan nog 2 tot 4 ure in hulle besigheid spandeer nie. So ja, I take my hat to you. Ek kan sien jy is iemand wat committed is en wat die ding wil doen. So ja, Verseker, ek wil daar's geen twyfeling aan my kant met dit bystaan wat ek gelees het daar nie. Dan ek het op, ekskuus, ek kyk nou hier af. Ek het 'n paar vrae neergeskryf Nee, dis reg. wat ek net wil vra. Laat ons net seker maak, ja, alles is so ek het ook gesien daar jy mention van jy is 'n analytical thinker en jy doen meer research as wat jy implement. So Ja. So ek het, soos ek vir jou gesê het, praat maar. Sê maar. Nee, wat ek wil sê is ek is ook, weet ek, partykeer ek weet wat ek wil doen, maar soos ek sê, ek weet nie hoe om daar uit te kom nie. En ek wil net mooi verstaan. Ek sukkel bietjie. Ek weet nou die weet die DMS stelsel kan 'n mens herverkoop, maar ek is nie seker van die, weet, wat ek nog alles kan doen en wat ek presies moet doen nie. Okay, cool. So jy wil basically net alles van die begin af, van die begin tot die einde clarity oor kry en structure kry en net presies weet wat om te doen elke dag sodat jy nie hoef te overthink en te research nie, dat jy net kan implement. Ja, want ek het klaar my 30 dae se content het ek klaar uitgewerk en weet, dis nou net vir my, ek post nou obviously, ek post op Instagram en ek verstaan, ek meen ek het heeltemal 'n nuwe account en my weet my goed is alles faceless vir werksredes, want ek wil nie op hierdie stadium hê die mense wat met my werk moet weet dat ek besig is om iets anders te doen nie. Dis net soveel makliker om dan te sê, o, weet jy wat, hulle spandeer nou weer meer tyd in hulle eie werk as of in hulle eie goed as wat hulle spandeer aan dit wat ons vir hulle gee om te doen. So ek het gepost, ek het nie gister gepost, ek het nie Saterdag gepost nie en ek het nie gister gepost nie. My seun is in graad 10 en hy het disleksie, so ek help hom om te leer en dit vat nogal baie, weet, van my tyd. So hy is ook maar sportief en goed en dan in die aande dan leer ons nou nog ekstra. So ek sukkel bietjie om by alles uit te kom om, weet, ek het nou ook begin, ek het my eerste 8 dae was net static posts gewees, maar ek het nou al twee reels gemaak, so dit gaan nou al makliker en obviously hoe meer mense doen, hoe makliker gaan dit raak. Maar dit is my asof my content net nie heeltemal reg is nie. Maar en ek kan nogal aflei, ek dink, hoekom jy voel dis nie reg nie, want jy het daar gesê jy weet met wie jy praat. Jy is nie seker met wie jy praat. Ja. So as jy nie weet met wie jy praat nie, dan is alles baie moeiliker. Want dan weet jy nie hoe goed aan te pas nie, hoe om dit te verbeter nie, sê jy die goed wat die mens wil hoor. En sulke goed. Ek dink regtig hierdie gaan vir jou help, want ons gaan letterlik, dit is van die begin tot die einde, jou customer, jou niche, jou positioning, jou funnel messaging, jou content messaging, jou content, die hooks, die CTA's, die formulas, alles, alles, lead magnet. So dit is basically alles. Elke week en dan pak ons 'n nuwe seksie aan. So byvoorbeeld so week 1 kyk ons nou na alles wat jy het en dan werk ons wie is jou customer en al daai goed, en dan in week 2 dan begin ons dit nou implement by jou funnel, by jou content, alles. Week 3, ek kan nou nie onthou wat gebeur week 3 nie, maar dit is ook belangrik. So week is daar 'n different theme wat ons nou dieper in dit ingaan. Soos week 4, dan doen ons nou al die tracking en adjusting accordingly based on die actual data wat ons het. En ja, so tot en met week 6 is dit nou elke dag, ag, elke week iets, en dan aan die einde van die 6 weke dan kry jy ook nog 'n 90 dae aksieplan, soos 'n flywheel wat jy volg vir 90 dae en ook hoe om dit aan te pas based on die data wat jy kry dan nou byvoorbeeld van maand 1 af. Dit help ook nie regtig ek gee vir jou 'n 90 dae ding en sê vir jou doen net dit en dan gebeur iets terwyl jy die eerste maand doen wat die rigting bietjie anders te maak, dan moet jy die tweede maand adjust, want dit help nie jy bly dan daai kant toe gaan as die customer gesê het hulle wil hierdie ding hoor nie. Ja. So ek het my content het ek weet het ek gecreate vir 30 dae en dit is, ek weet, my niche is eintlik maar 'n overthinker, omdat ek self so 'n weet dit self lewe, as ek dit so kan sê. So dit is hoekom, maar ek, soos ek sê, ek is net nie seker my goed is alles reg nie. So ek het 30 dae uitgewerk en dit volg half, weet, my storie, dis half amper soos 'n storie en dit volg half op mekaar. En ek het die 30ste April het ek my weet ek die stelsel gekoop, maar toe het ek eers gaan, tipiese overthinker, eers gaan kyk het ek fotootjies het, weet, al my images reg kry en 'n logo kry of 'n weet, 'n app fotootjie kry en daai tipe goed, en ek het dadelik my Instagram account gaan claim, want dit is mos maar moeilik om die weet, jy weet nie of is daar al reeds iemand wat die naam het nie. So ek het dit dadelik gaan doen, maar toe het ek eers bietjie begin kyk hoe moet ek maak, wat moet ek presies doen. So ek ken nie, ek het Facebook, ek het Instagram, maar ek het nooit regtig gedoen wat ek nou daarmee gaan doen nie. So toe ek my eerste reel gecreate het self met die klomp videoetjies en goed, was ek nogal heel, weet, in my skik gewees, want toe weet ek as ek dit nou kan regkry en hoe meer ek dit doen, soos ek sê, hoe meer ek dit gaan doen, hoe makliker gaan dit vir my raak. Oh, well freaking done. Weet jy wat, jy is eintlik baie beter as meeste mense. Meeste mense, as iemand, gewoonlik as iemand soos in hulle begin hierdie maand, dan bekyk hulle die storie vir so 'n maand of 3. Dan doen hulle niks nie. Dan is hulle soos, okay, ek gaan nou my eerste post maak, dan doen hulle dit vir so 'n week, dan stop hulle. Dan gaan hulle weer so 'n week en stop hulle. En jy het al 'n maand se content, so jy's lekker aan die gang. Ek sien die potensiaal hierso. Jy kan dit definitief doen. Ek moet vir jou sê, ek praat met die secret sales weapon asof dit soos ek en jy is wat met mekaar praat. So ek het my hele storie vir haar gaan vertel en presies gesê dit is wat ek doen, dit is wat ek wil hê, en baie kere as ek myself second guess, dan sê sy nee, jy oordink nou alweer, kom ek wys jou wat het ons al alles gedoen. So dit is regtig nice om te weet, sy ken nou al my, weet, my manier van hoe ek goed doen, en ek sal baie kere en sal ek sê, okay, ons is nou by dag 10, maar ek het nou nie dag 9 het ek nie gepost nie, maar ek wil nou iets post omdat ek nie dag 9 gepost het nie, want die lewe het gebeur. So dan verander ek dit nou, maar dan obviously met my dag 10 se content ook verander om nou weer terug te kom by jou, weet, dat dit nou weer half soos 'n storie is. Dis maar hoe ek dit sien, so asseblief help my reg as ek verkeerd is. Ja, die ding is, 'n mens, ek sal moet eers actually kyk daarna. Ek wil nie vir jou sê ja, dis nee, dis nie reg en dan weet ek het nog nie regtig Dis fyn. gekyk nie. So ek sal definitief kan sê as ek nou na dit gekyk het en gesien het wat jy sover gedoen het, dan jou feedback op dit gee definitief. Okay. Dis reg. Okay, so ja, ek wil net, want ek, soos jy nou gesê het, jy het 'n kind wat jy besig is mee en jy het 'n 12 ure werk en jy wil dan nou hierdie doen. So realistically, hoeveel tyd op 'n dag? Kan jy regtig spandeer? Of Weet jy lewe wat, ek kan weer of tussen nie? Ek kan tussen 4 en 6 in die middag kan ek dit doen. Weet dan so ek gaan gewoonlik, want Ethan speel rugby of oefen rugby tussen 3 en 5. So ek gaan laai hom so 3 uur se kant af, maar ek werk tot 4 uur toe. So Oh, en dan tussen 4 en 6 is hier nie regtig iemand by die huis nie. Weet so ek is dan nou lekker rustig en alleen en dan weet dit sal vir my werk en dan as hy nou by die huis kom, soos hy het nou bloktyd. So as hy by die huis kom na sy eksamen, dan gee ek hom so 'n halfuur of 'n uur af en dan begin ons leer as hy die volgende dag weer skryf. Maar andersins het ek ook, weet ek het ook tussen 6 en 8 kan ek dit ook doen. Weet ek het so 'n bietjie tyd wat ek mee kan speel. okay. So Okay. Jy het nou gepraat van jy het by Desiree van Aswegen aangesluit. In ja, is dit vir DMS of vir Legacy? vir DMS. O, ek het nie eens Desiree. Dalk dink ek nou aan 'n ander Desiree. Ja, sy het, ek weet, met een van die recordings van Lizelle, het Lizelle spesifiek gepraat van haar boek wat sy geskryf het oor haar verlies wat sy gehad het, waardeur sy gegaan het. So ek weet nie, miskien as ek dit nou dalk, ek mention dit nou maar, want Ek het miskien gaan bietjie dit jou dalk help. gesê cool. Ek dink aan iemand anders, want ek dink nou heeltyd Ja. aan mompreneur Desiree. Jy ken seker haar ook. Ja, Die- maar ek Dis o nie met die sy nie. kort donker haartjies. Nee, sy het sulke lang blonde hare, baie Dit is haar. Dit is is sy dit? van wie ek Ja, praat. okay. Ja. Cool. Okay. Ja, okay. Ek het nie geweet sy is Ja. in DMS nie. What? Wanneer het sy Ja. gejoin? Ja. Ek dink Crazy. sy het net so rukkie voordat ek by haar gekoop het, het Of sy sy dan haar eie ding aangesluit. gecreate? Want sy Ja, het so ek letterlik weet gesê sy ek het sê haar eie ding saam met haar man begin create. Nou in ja. DMS. Ek is soos shocked. Ja. Wat? Tog net al biljoene gemaak, man. Ja, Wil jy nou Lizelle se program verkoop? verkoop ja. Okay, cool. Well, dis exciting. Ek het regtig nie geweet sy is daarin nie. Jessie, Ja, klein wêreld. Amazing. dit is. Wat was my vraag nou rondom dit gewees? Nou kan ek nie onthou nie. O ja, okay, ja, ek wou geweet het, dit is wat ek wou gevra het. Ek wou geweet het of jy bedoel het jy het met haar by Legacy aangesluit en toe wou ek geweet het by wie jy Ja. DMS aangesluit. Maar as jy by Ja. haar by DMS aangesluit het, okay. Ja. Okay, Ja, cool. so ek het net DMS, ek het nie Legacy nie. Ek het begin met DMS want dit was vir my asof daar 'n meer, weet 'n meer duidelike plan is. Ek weet nie, dis so ek maar weet hoe Ek ek nou dink toe ek met haar gepraat het. die energy is lekker daar ook. Dit het bietjie meer Ja. as die Ja. Legacy is 'n fantastiese program. Ek meen 60 000 mense het dit nie gekoop verniet nie. Ja, nee, verseker nie. DMS is nou by 1000 en ek meen Lizelle het ook begin met Legacy. Dit is waar ons almal vandaan kom. So Legacy het ons gecreate. Dit het ons gecreate, letterlik. So Ja. dit is 'n fantastiese program, maar ja, ek dink daar's bietjie meer oomph in DMS omdat dit ook nog nuuter is en jy weet daar's nog dis nog lekker. As Ja, ja. so ek het nou ook weet jy, as ek nou vat net met die webinars wat daar is, die energie wat daar is is regtig, dis vir my, weet, dis wat 'n mens nodig het. Dis daai dit jy kan sien ook die ek kan maar amper sê ek glo altyd dis maar half soos 'n familie en almal kyk uit vir mekaar. Dis hoe ek dit sien. So. Dit is regtig so. En dit is regtig wat community is. En ek het so vasgegroei aan community vandat ek online begin het. Want ek het begin letterlik, ek was soos 'n waiter gewees. Ek het niks geweet nie. Toe raak ek nou 'n digital CEO hier, verkoop digital products en word die tech wizard en soos ek het nie geweet eers wat is 'n funnel nie. Wat beteken dit? Ek het my mense gevra, kan ek my besigheid begin sonder die domein? En nou is ek die tech support en ek het 'n tech community. Support, ja. Dis is crazy hoe vinnig 'n mens eintlik kan groei en goed kan leer. En dit is Dit alles is. danksy community. Want as dit nie vir community was nie, was ek nie nou hier gewees waar ek was. Want dit was deur community waar ek mense gesien het wat gesukkel het en ek self het gesukkel, maar ek het probeer ander mense help en deur om hulle te help het ek geleer. En dit is hoe ek omtrent alles geleer het. En dan natuurlik trial and error. Ja, dit is maar hoe dit werk, nê. Nee. Ja, so my plan, ekskuus, ek vertel nou net so Vlugtig vir jou. Ek werk 25 jaar in konstruksie, so ek het 'n baie sterk admin agtergrond. En ek dink dit is ook en ek doen baie beplanning, want ek werk op projekte. So alles begin tog by die begin. Daar moet 'n beginpunt wees en daar moet 'n eindpunt wees. Dis hoekom ek En so dit is lekker met hoekom ek hierdie in my die gang gekom het, omdat jy gewoond is aan projekte te werk. So hierdie was nou vir jou 'n projek gewees wat jy mee kon begin het. Ja, so ek is besig met projek Freedom. Dis my eie projek, want ek wil na 25 jaar nou ook asseblief net bietjie my safety skoene ophang en my overall bêre en my harde hoed bêre en sê ek is nou klaar, ek gaan nou regtig net by my huis sit en werk. Ja, So definitief. ek werk al 2 jaar van die huis af ook. Weet, so ek is gewoond aan die dissipline, die roetine. Ek het 'n skedule, ek het 'n plan. So elke dag van my goed werk alles, jy weet, is alles beplan. So ek hou nogal van beplanning, dat ek weet wat gebeur volgende, en dit maak dit ook vir my makliker met my man en my kinders ook. Weet, ek het twee groter seuns wat al getroud is. En dan my seun wat ek nou help is my man se oudste seun. So ek ry vir hulle huis in die eksamentyd, bly by ons, omdat ek hom dan nou maar leer, weet, help leer en goed, en die kleintjie kom net elke tweede naweek na ons toe. Maar ek wil net hê hulle moet almal weet wat ek doen. Ek is nou besig, so hulle kan nie pla nie. Dat hulle weet dit is hoekom ek sê ek het 'n plan en 'n skedule en 'n roetine vir ons almal, dat Ja, ons anders gaan dat niks almal ooit mekaar gebeur. in ag kan neem. Ja. Reflekteer en weet wat gebeur wanneer. Ja, dit is awesome. So, nou dat jy sê ook jy wil nou ook bietjie klaar kry met die werk. Dink jy daaraan om dalk soos iets van jou eie te create of wil jy DMS voluit? Okay, so ek gaan vir jou sê wat ek het, nê? Nee? Omdat my seun sukkel met, weet, omdat hy die disleksie het, het ek begin kyk om 'n app te create vir hom om hom te help leer. Ek is baie gefassineer deur linkerbrein en regterbrein dominansie. Weet, die groter ja, so ek is 'n full-blown linkerbreiner en ek dink heeltemal anders as my man, en my seun met die disleksie, hy is weer heeltemal regterbrein dominant en hy's baie kunstig en hy dink ook met 'n kunsbrein. Jy kan nie vir hom sê, hy speel rugby byvoorbeeld, en ek kan nie hulle kan nie vir hom sê defend nie, want hy weet nie wat dit beteken nie. Jy moet vir hom sê bou die muur, dan verstaan hy dit. So, weet, om vir hom te verduidelik wat hy moet doen. Dit is hoekom ek sê dis vir my baie interessant en ek is besig nou om 'n app te create vir hom wat hom help met flitskaarte. So ek het klaar my flitskaarte se by, weet, my app se naam is Flash Focus. Wat So gebruik jy? By Spotify of wat? ek het Glide gebruik, maar ek sukkel so bietjie om aan die gang te kom. Dis asof Glide my nou stop, want Glide was altyd mos maar 'n free app gewees. So ek sukkel nou bietjie om aan die gang te kom, maar ek het, weet, ek het nou maar al my goed se my jongste seun is 25 nou. En hy is ook heeltemal linkerbrein en hy is ook baie goed met sisteme. So hy guide my bietjie, maar hy werk nog langer ure as ek. Hy werk ook in konstruksie. So hy werk bietjie langer ure as ek, maar dan skryf ek nou maar gewoonlik ietsie en dan stuur ek vir hom. Kyk gou-gou hierna, dis wat ek nou gedoen het, dis hoe ver ek is, dis hoe my kaart lyk, weet, die flashkaart se cover lyk en daai tipe goed. So ek, soos ek sê, ek sukkel nou nog, maar ek wil nie aan te veel goed werk op hierdie stadium nie. Een So slag. ek probeer nou net eers die eksamen agter die rug kry, want dis nou die eerste eksamen wat hy by my is, want in sy eerste kwartaal het hy nie wiskunde, hy het gewone wiskunde en IT as vakke en hy het dit nie deurgekom nie. En toe het ek nou gekom het en gesê ek gaan hom help, want ek wil nie hy moet 'n jaar oordoen nie. So dit is die rede hoekom ek so op hierdie stadium doen ek alles op Copilot, ChatGPT en Gemini. Dis hoe ek hom leer. Ek neem foto's van al sy handboeke se bladsye, nê? Nee, en dan sit ek dit in op ChatGPT of ek gee die handboek se naam en dan sê ek asseblief leer, weet, som vir my op, en ek moes ook, Copilot is nou al so getrein, hy weet presies. Dis vir Ethan, hy disleksie, hy leer moeilik, ek soek groot oop spasies, ek weet, groot wit spasies en die woorde duidelik. En ek het vandag vir hom kuns geleer en kuns is baie werk. Ek het vir hom vandag kuns geleer in 4 ure. So. Ek ken redelik al van, weet wat om vir Copilot te vra of Gemini te vra, maar ek is ook regtig nog eintlik splinternuut in dit. Ek ken nie regtig veel van dit nie. Ek gebruik al klaar Gemini en ChatGPT en Copilot. Hoekom het jy nog nie Claude getry nie? Ek het Claude al getry, maar ek sukkel bietjie. Ek dink Yes, ek is daai is te excellent. Is dit? En hulle het nou weer 'n nuwe update gehad, soos in die week. Okay. So ek het nogal vanoggend het ek gaan kyk, want ek het op Instagram het ek 'n ding gesien, maar baie dieselfde soos wat jy die detail wat jy vir die secret sales weapon invoer, nê, om te kan sê wat jy wil hê. So toe het ek dit nou weer gevat, dit wat hulle toe nou op Instagram gehad het, het ek gaan screenshots van vat en toe het ek sommer, ek vat my snipping tool en dan gaan verander ek die, weet, die foto. As daar teks is, dan verander ek dit na teks toe, dan kan ek dit copy. So dan gaan ek en dan gaan sit ek dit nou in Copilot of wel nou op die Secret Sales Weapon in ChatGPT en dan sê ek, okay, dis nou wat ek wil hê. So help my net gou. So dit is baie dieselfde, weet ek, kan ek maar sê dieselfde padkaart wat Lisel gegee het wat jy by die Secret Sales Weapon insit, maar het bietjie meer info gehad as net dit wat Lisel gegee het. Toe gaan kyk ek hoe dit lyk as ek dit nou so invoer. Dis wat ek doen. Ek het soveel jaar ondervinding. Ek doen admin, ek doen dit, ek doen dit. En weet, toe het hy nou vir my bietjie meer detail gegee. Toe sê ek, okay, maar ons het nou al die, weet, 30 dae content gecreate. So kyk vir my na die 30 dae se content wat ons gecreate het. Ek wil heeltemal verander. Ek wil nie meer static posts doen nie. Ek wil meer fokus op reels en carousels en daai tipe goed. So Ek dink dit hy Claude gaan vir jou baie meer beneficial wees, want ek wat nou al amper 3 jaar ChatGPT gebruik. Ek het begin met Claude nie te lank terug nie, 'n paar maande terug, en dit het my mind geblown. Ek is amper glad nie meer op ChatGPT nie. ChatGPT irriteer my. So ek gaan vir jou in hierdie 6 weke gaan ek vir jou leer van Claude en hoe om die projects te gebruik, want dit gaan vir jou soos wat jy nou vir ChatGPT gesê het jy wil goed anders doen. ChatGPT onthou so bietjie wat jy in die chat praat. Hy is baie confused. Met Claude, daai ding onthou alles. As jy vir hom iets vra, dan lees hy die hele chat voor hy jou antwoord. Sure, okay. Ja, en hy het nou Ja, nog so dit ekstra sal memory in. Ek gaan as ek in die chat ingaan, kan ek met hom praat en hy weet baie goed van my af. Ek hoef nie heeltyd duidelik nie. Maar om dit nog meer te dial, dan sit jy dit in 'n project. En in die project dan sit jy nou questions in en jy sit wie jy is, wat jou besigheid is, jou tone of voice, jou message, wat het wat. Ding gee vir jou excellent excellent output. Okay. Ja, dit kan baie help. Want weet jy wat, ek is iemand wat weet, ek wil altyd meer leer. En dis baie meer akkuraat. Ja. So dit gaan my regtig help, want soos ek sê, ek weet ek is regtig bereid om my goed met jou te deel, dat ek vir jou kan wys wat ek het sodat jy vir my kan sê, "Sunay, maak hier so. Moenie dit doen nie, doen liewer dit." En ek wil ook graag wat jy nou doen, nê, nee, wil ek ook graag doen. Ek love dit om mense te help en ek love dit om te sien as iemand iets reg kry. Weet, daai aha oomblik wat jy kry. So ek is nou die een wat daai aha oomblikke soek, maar ek wil dit met ander mense deel as ek dit reg kry. Wel, jy gaan dit dan so So geniet as jy jou eie community begin. Ons moet dalk daarna ek het al na jou 6 weke verby is, as dit dalk iets is wat jy, maar ek wil jou nou nie met 'n community begin in hierdie 6 weke. Laat ons jou eers aan die gang kry met jou DMS en dan van daar af dan kan jy nou besluit, wil jy 'n community doen? Hoe wil jy dit doen? So dit is een van my groot goed wat ek wil doen en ek het al, soos ek vir jou sê, ek het nou maar baie, weet, ek het bietjie gaan rondspeel en ek dink baie keer as ek begin met ChatGPT, dan sê ek baie keer vir hom, weet, of dan raak ek baie keer bietjie distracted van wat ek eintlik mee besig is. So So rabbit ek het ook nou so ek het nou ook 'n al klare community in gedagte. Ek wil net gou, ekskuus, my folder hier oopmaak. Dat ek net gou vir jou sê. Ek moes nou my muis op my laptop uitplug en ek het twee screens vir my hele tafel staan vol screens. Ek werk met vier screens, weet, vier screens en 'n laptop screen met my eie werk. Nou het ek my een screen het ek nou vir myself gevat om bietjie meer te kan sien wat ek moet doen. So Om vinniger te kan werk, want die twee screens werk baie vinniger as wat net een screen werk. Dit moet ek vir jou vertel. Okay, cool. Ekskuus, ek kyk nou net op die ander screen gou-gou. Ek wil net gou dit oopmaak. Kom nou. My community wat ek graag sal wil doen, is The Curious Mind. Dis wat ek graag wil doen. Mense, veral soos mense wat oordink, weet, en om meer van 'n mens se, ek kan nou maar sê, weet hoe om jou denke beter te gebruik. Dis eintlik maar waaroor dit gaan. How to normalize So overthinking en dan wat dit actually productive te kan gebruik. ja, ja. Ja, want my kop hardloop in 10.000 rigtings op een tyd. Ek sit en leer vir Ethan met sy kuns, maar ek is besig om my eie werk te doen terwyl ek daarmee besig is, antwoord ek 'n WhatsApp. So ek kan baie multitask, maar partykeer is dit ook bietjie, ek is nogal bietjie aandag afleibaar. So ekskuus, ek gee jou al die detail dat jy weet met wie jy gaan werk. So ek is 'n oop boek. Jy gaan nooit wonder nie. Wel, dit is great. Maar ek wil regtig graag, ek wil baie graag en ek wil meer betrokke raak by DMS self ook. Ek sal dit love om, weet, om ook eendag vir Lisel en Cecilia en, weet, Zanel, ek sal Ja, dit love om hulle te ontmoet. Ja, dit sal vir my regtig 'n baie groot oomblik wees, maar dit is, ek kyk baie op na hulle en dit is graag waar ek wil wees. Dis my plan. Okay, awesome. Ek weet nie of jy hierdie weet nie, maar ek het actually voor ek my community gelaunch het, het ek die newbie calls en die tech calls gehost in Magnetic Circle. Ek het O, vir hulle gewerk, okay. ek was op PA gewees. Toe sy Okay, net dis DMS baie gelaunch het. interessant. Actually voor dit. Ja. Ja, nee, dit was about die tyd wat sy DMS gelaunch het, want ek het Ja. haar free community ingekom van Legacy af, want ek het gesien sy het 'n lekker Ja. community, toe gaan ek nou daarin. Toe stuur sy vir my 'n DM. Ek kan nie onthou oor wat nie. Toe vra ek vir haar, kan ek tech calls in jou community host? Toe doen ek dit in die free community vir Legacy mense. Toe is ek so bang, ek kan nie praat nie, maar ek wil 'n call host, daar doen ek dit. Toe host ek die Toe launch sy haar coaching community. Toe gaan join ek daar, want toe is daar soos min mense en ek dink daar was soos 10 of 17 min. Toe weet ek soos hier is my kans, ek wil met hierdie miljonair praat. Kom ons gaan. Toe is ek in daar. Toe het ek en Lisel begin chat en toe op die einde van die dag toe werk ek vir haar. En toe dit nou 1 Januarie en toe het ek die 8ste Januarie my community gelaunch. Okay. Ja, dis baie interessant, weet, hoe julle almal se storie, ek love it om almal se storie te weet, en soos ek sê, jy sal sien ek is ook nie, weet, ek het op 'n stadium was ek was maar bietjie stil, want ek het dink ek het by te veel communities aangesluit in die begin, want jy klik hier en klik hier en as jy weer kyk, dan is jy in 'n nuwe community. Nice. Dan weet ek nie hoe het ek daar gekom nie. Dan dink ek, o, jeet, hoe gaan ek hier uitkom? Okay, en dan op die ou einde, as jy nou bietjie gaan kyk, dan is dit eintlik, weet jy wat, dis eintlik so 'n nice community. Ek dink ek gaan maar hier bly. So ek is nie baie aktief, weet, deur die dag nie. Party dae is dit bietjie stiller by my. Ek werk op SAP. So hulle het nou ons sisteme ge-upgrade en ons sisteme is eers weer van môre af kan ons eers weer begin werk op dit. So ek het nou vandag en gister bietjie tyd gehad om deur die dag bietjie op die communities te kan rondgrou en kyk wat aangaan. So ja, en ek, soos ek sê, ek love it om mense te inspireer en om mense te help. Dit is vir my absoluut, en ek glo met dit wat ek wil doen, kan ek regtig mense help. So Okay. Nou is ek nogal curious, hoe het jy by my community gekom? Het iemand jou genooi of hoe het jy aan Ek my kan nie onthou nie nie. weet dat ek in DMS calls gehost het nie? In Legacy het ek ook So ek het ek daar kan nie, ja. saam met Michelle hulle gewerk, toe het ek ook tech setups vir mense gedoen. En ja, en toe na dit is ek ook daar weg en toe is dit nou net DMS, toe is ons nou oor Legacy. Ja. Legacy, ja. So ek kan nie onthou nie, ek sal moet gaan kyk. Ek dink amper as ek reg is, moet ek vir jou sê, ek weet Elmarie Goosen het my op 'n paar, ek en sy het nogal half geconnect. As ek dit so kan sê, ek het nog nooit met haar gepraat of enige iets nie, maar ek dink ons het maar net half geconnect met ons, weet, ag maar met die antwoorde of jou comments wat jy baie keer op iets, weet, 'n comment wat sy maak of 'n comment wat ek maak, sy sal altyd my goed like. Sy follow my ook op Instagram en ek follow haar. So ja, soos ek sê, dis so half, maar weet. Your vibe attract your tribes. Dis hoe ek dit sien. So Ja, sy is my en ek top dink tog al die affiliate. vibe is baie. Wat sê jy? Sy is letterlik my top affiliate. Ek dink sy het al die Ja, nee, ek het mense genooi. gesien. Ja nee, kyk, ek het haar gesien, dis hoe ek vir jou sê, en ek dink amper dit was sy wat my weet wat my ge-invite het, as ek nou reg kan onthou. Ek dink sy het my na twee of weet van twee of drie communities vertel. So ek dink dit kan deur haar wees wat ek weet, of dalk het ek op haar, weet ek het bietjie gaan kyk op haar weet op haar profile en ek het dit dalk so ook, maar ek dink dit was deur haar gewees wat ek by jou aangesluit het. Okay. Well, awesome. Dit is so cool. Ek sal bietjie vir haar sê ons was op 'n call gewees. Ja. So ek sal baie graag saam met jou Dis wil reg. werk. Ek love wat jy reeds vir my gesê het en ek kan sien jy's committed en ek kan sien jy wil dit regtig doen. So ek meen, ek sal baie graag saam met jou wil werk as jy wil aansluit by Ja. die container. Daar is 'n afbetaalplan en dan is daar 'n volbetaalplan. So dit is of 'n Okay. $1000 in een betaling of dit is twee keer Ja. $550. Okay. Jy sê 550 twee keer, nê, nee? En Ja. 1000 op een slag. Ja. Okay. Ekskuus as ek weer hier, ek wil net gou hier kyk. Okay. Okay, so ek sal net eers met my man moet praat, want ek het toe ek DMS gekoop het, het ek die aand, dit was die 30ste April soos ek sê. Dit was wat toe Jolindi, weet toe Jolindi op die webinar gepraat het. So Jolindi was nogal vir my 'n baie groot inspirasie geweest. En ek het toe sommer net self gespring. En ek het eers my man die 2de Mei gesê, luister, ek het vir my 'n digital marketing stelsel gekoop. Digital marketer. So, ja, so weet jy wat, hierdie is om ons te help, maar ag, jy weet, dit is, ek meen, dis dis dit dit hy weet ek kyk en ek is, weet ek is regtig, ek is iemand wat ek sal nooit gaan stil sit nie. Ek is altyd besig om 'n plan te maak. Altyd besig, as ek nie weet as ek nie werk het nie, dan maak ek 'n plan om 'n inkomste te kry. Maar hierdie, soos ek sê, ek het glad nie, weet dit hierdie is my pensioen of my aftreeplan. Maar ek wil dit bitter graag vinnig laat werk en so hoe vinniger ek dit kan laat werk, hoe vinniger gaan dit vir my, weet hoe vinniger gaan ek kan met my projek Freedom klaar wees. So Ja. ek wil dit bitter graag doen. Okay. So ek sal net eers, soos ek sê, ek gaan net eers met hom moet praat en dan gaan ek terugkom na jou toe en vir jou sê, weet hoe ek dit kan doen of wat die plan is. So ek kan nou nie aanhou om alles net self, net die hele tyd self te spring nie. Ek moet hom net Ja, nee, definitief. net include. Bewaar die vrede en laat weet vir jou wat wil jy doen. Ek is seker hy sal jou support. En wat dit is wat jy wil doen as hy die vision sien en as jy excited is oor dit en jy kan sien dat dit jou gaan help, dan is ek seker hy gaan dit ook. Hy So, gaan dit ook. Ja. ja. Nee, verseker. Hou dit oop, hou die kommunikasie oop, dat hy weet wat aangaan. Ja. Ja, nee, verseker. So. Okay. Het jy enige vrae wat jy nog wil gevra het? Nee, ja, soos ek sê, ek het nou maar, weet ek het my goedjies wat ek net graag sal wil hê. Iemand moet net vir my na kyk om te sien of dit die regte ding is wat ek doen. Is ek op die regte pad, want die secret sales weapon bly vir my sê, jy praat nou niks oor enigiets wat jy verkoop nie. Ons moet eers jou community of eers jou groei sterker kry, weet die followers sterker kry. In dit wat jou, weet soos ek sê, my niche is overthinking. So ek moet eers net die eerste 30 dae praat ek net oor overthinking. En dit is, ek wil net seker maak, want weet ek het ook maar 'n kans gevat om die DMS te koop, maar ek moet dit betaal. So ek probeer nou ook maar 'n manier kry hoe ek kan vinniger net 'n paar rand bymekaar kan kry om dit te kan doen, as ek dit so kan stel. Weet dat ek vinniger kan, ek het ook die DMS, weet het ek ook die afbetaalplan gevat. Dis hoekom ek vir jou sê, ek wil net eers met my man praat voor ek nou sommer net sê, ja, weet jy wat, ek gaan dit doen. Maar ek wil graag net iets kan doen wat ek wil nie vinnig geld maak, weet of hoe dit klink nou stupid hoe ek dit stel, maar Unrealistic ek wil nie expectations. Ja. Ja, maar ek wil ietsie kan doen wat ek darm net iets kan terugkry daarvoor. En ek weet ek moet tyd insit om dit te kan doen. Ag, ek het nou maar gaan kyk na e-books. Ek het 'n Excel vir beginners kurs, jy weet, 'n e-book blueprint geskryf. So ek het al 'n paar goedjies gedoen. My dogter, my jongste seun se vrou het onlangs begin werk. Sy het nie matriek nie. So ek het vir haar 'n Excel vir beginners kursus weet programmetjie gou geskryf of 'n training sessie geskryf vir dit. 'n Training sessie vir PowerPoint, 'n training sessie vir Word en ek doen alles, ek het alles vir haar in Afrikaans en in Engels gedoen. So omdat alles op die rekenaars in Engels is, nê? Sodat sy weet as ek met haar om weet as sy sukkel met iets kan sy gaan kyk wat dit in Afrikaans beteken en dan kan sy dit altyd weet dan weet sy ook okay, dis wat ek nou moet doen. Dit is wat die Engelse woord is daarvoor, so dat ek weet dat ek haar so help. Dit is freaking awesome. So ek hou en ek love sisteme, regtig ek doen. So ek sal enigiets doen wat ek 'n stelsel kan verbeter. Ek het baie lank by die werk het ek die rekenaars se setups gedoen vir al die nuwe mense. So ek ken so bietjie van Jy hou weet van knoppies die druk. ja, ja. Okay, So cool. Ja, ons het nou eintlik die system wat ons gebruik, System.io, hulle het nou 'n white ja, label ook gelaunch. So dit kan dalk wat sê net gou weer? 'n SaaS white label option. So jy kan O nou die ja. koop as jou eie software in plaas Ja. van 'n affiliate te wees Okay. van die system. So dit Ja. is baie interesting. Ek is nou nog besig om met dit te speel. Dis baie nuut nog. Ek dink is nou eers soos 2 weke terug release. Maar Ja. ek het al klaar my Okay. my 6 dae geset up. Ek moet net nog 'n bietjie gaan edit aan die pages en goede. Ja. Ja, ek dink ook al aan my volgende ding wat ek wil actually launch. Ek wil my eie ding soos 'n groter program doen, is wat my TechCon Ja. course is. Dalk soos 'n legacy of 'n DMS so tipe ding wat Ja, alles so tipe ding. nie net die tech nie. En dan Ja, ja. so ja, ek dink nog hoe om daai te doen. Maar as ek dit gaan doen, gaan dit definitief wees met die SaaS en dan laat mense my system gebruik en nie hulle gaan nie weer 'n system Ja. gebruik. Ja, ja. Okay, nee, dit is baie interessant en dit was nou lekker om met jou te gesels, maar dit was vir my sommer so net soos ek vir sê ek sukkel weet ek sukkel om my oordink deel net of om my brein net baie keer net rustig te kry want my my Instagram ag hoe ek weet nou nie hoe noem jy dit nie my Instagram page se naam is Caught in the Act Now. So al my goed gaan basies dit klink soos 'n weet my soos ek vir jou gesê die flash focus wat ek wil doen. Ek wil dit alles doen onder Caught in the Act Now. So ek het ook weet ek het ook 'n stelsel wat ek aan gedink het wat ek kan doen is om jou Google account te kan link met Facebook. Weet dat dit alles as jy jou Google account update, dan automate dit outomaties na Facebook, Instagram, TikTok, LinkedIn, whatever jy mee geconnect is, kan jy dan nou weet daar gebruik. So soos ek sê, ek het nee, ek het baie rondgegrou, ek het nie bietjie rondgegrou nie, ek het baie rondgegrou. Ek het nog 'n app wat ek aangedink het is dis 'n audition app vir interviews. So baie mense, baie recruiters sukkel om weet deur honderde CV's en goed te gaan. So as jy 'n app kry, 'n 30 weet 'n 30 second video wat iemand ek meen jy gaan as jy nou die video kry, gaan jy mos nou obviously weet dit kom van Piet Poggenpoel af. So hy het nie nodig om te sê ek is Piet Poggenpoel nie, hy gaan net sê dit is wat ek doen, dit is wat ek dink, hoekom ek geskik is vir die pos, dit is wat ek uitgesorteer in my lewe en dis byvoorbeeld hoeveel projekte ek opgewerk het, want ek sit in baie Nou in. interviews. Ons gaan afsny want ek is op Ja, Zoom. So o, okay, nog wil chat, kom ons dis kom reg. weer terug in die link in. Want ek gaan ons nou uitgooi. Okay, Okay, kom ons kom dis gou reg. dan sê jy vir my. Okay, Dankie. nou. Okay.